Hallo almal agter die solidariteitskrip, dis Brigitte wat praat. 'N bietjie van myself, ek woon in Kensington Park en het geswat by Potchefstroom Business Management, nog altyd die droom gehad om my eie besigheid te hê. En 2 jaar daarna by Isa, dit baie geniet en ja, hier staan ons nou in my eie salon. Alles net te danke aan my ma se hulp en God se genade wat so goed is vir my. Iets wat ek geniet om te doen is om ou meubelstukke nuwe lewe te gee. Hier is nog die naals wat ek opgedoen het na gister se projek en ek geniet dit ook om baie te lees en om baie van my tyd by die kerk te spandeer. Ek is in Unite want uit en geniet net die jong mens atmosfeer wat hulle skep. Nog iets van my, ek is verskriklik hardwerkend en iets waarop ek nog altyd kon staat maak is God se hulp en hand by my.